Okay, so jou gat juk nou al 'n redelike rukkie vir 'n vent. Maar jy is ongelooflik bekommerd, want hy gaan nie by die res van jou trekkers inpas nie. So jy moet nou almal vervang of jy moet net een vervang. Frans gaan my meer vertel. Hulle het 'n green fit besigheid. So die ding inkorporeer daai trekker saam met die res van jou trekkers en maak nie saak hoe, wat, waar, soos ek die storie verstaan nie. So kom ons luister 'n bietjie, wat kry jy in 'n 1167 en letterlik, hoe pas hy by jou boerdery in? Môre môre, Choopie. Woe, wat as hy die ouetjie gedraai kry, hy's bietjie stadig vanmôre. Frans, hoe Kry nog lyk dit? koud. Môre, Choopie, hoe gaan dit? Nee, wat? Lekker doodstil, lekker. Rustig. Hier is ons alweer by Nampo, né? Nee, ja, en ek moet sê nee, ek moet nou al die Switserse of die Duitse musiek begin speel as ek daai kruisbande vir jou sien. Nee. Okay. Sê gou vir my voordat ons by die trekker inkom. Julle het nou 'n green fit op hierdie besigheid, nee, het om daar bo gaan kyk. Vertel my, wat is die green fit storie? Choopie, ja, my 1167, soos almal nou al ken, die Green Fit is 'n Reichhardt produk van Duitsland af. Ek het dit raak geloop toe ek en jy op 2023 op Agritechnica was, Hannover. So dis 'n stelsel wat ek plak my receiver uit, ek plak my VDO 4 controller uit. Ek plak 'n nuwe controller in. Ek sit 'n John Deere geelboy bo op die dak of 'n Starfire receiver, 'n John Deere skerm en Bob's jou uncle. Hy's 'n John Deere. So, en dan pas hy by die res van jou John Deere goeders Hy in. loop presies, hy gebruik jou John Deere RTK base station, hy gebruik jou John Deere lyne, hy gebruik alles van John Deere. So al wat jy dan met my skerm doen, is al die trekker funksies bly op my skerm, hidrolika, engine revs, olie, daai goede. En dan die autopilot gaan oor na die John Deere skerm toe. As jy John Deere planter het, is hy op die John Deere skerm. As dit 'n Isobus John Deere planter is, is hy op my skerm. So jy het 'n heeltemal oop stelsel wat baie uniek is en dis die enigste produk wat dit doen. Hy trek deur na my operations toe op die JD platform. Hy lieg vir daai stelsel, om dit nou maar so te sê. Hy sê vir my ek is 'n John Deere. So hy trek julle undercover in daarso. Ja. Wat lekker is, want jou groot profiel John Deere kliënt werk als op My Operations. My Operations is 'n cloud-based stelsel wat hulle het wat al jou opbrengskaarte, jou diesel, jou alles per hektaar vir jou neersit. Die ouetjie glip hier van die agterdeur af in. En jy sien hom. Want dis 'n baie belangrike gedeelte, nê, want kyk, julle claim ons nou die ding is die ligste op diesel en sterk en al die dinge en die hele lot. Maar nou sit die ou in daai posisie van hy moet of sy hele vloot vervang en oorskuif na die goeders toe, want hy kan nie, as hy anders het hy nou altyd daai odd one out wat nou hierso inkrimp. Maar nou het julle daai probleem vir hom opgelos. Ja. Kom ek verduidelik wat is die probleem. John Deere het die aarde plat gedruk en toe sy noord-suid koördinate geskiet. Die res van die industrie gebruik hom soos 'n rugbybal. Hy loop so en dan kom hy weer uit. En as jy die twee stelsels op mekaar sit, op 'n pivot maak dit nie saak nie, maar as jy op 'n 500 of 'n 1000 AB lyne het, daai wat hy bietjie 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 drift, die lyne pas nie op mekaar nie. Hy rek op. Ek Dit is die hoor jou. probleem en dis hoekom dit vir my so belangrik is om op die John Deere lyn te bly vir 'n John Deere customer. Ek hoor jou. Dis die probleem in die agtergrond. Dis die Ek hoor oplossing. jou. So dis nie net 'n kwessie van laat die ander ouens nie weet hoe om dit te doen nie. Dis nou tipies Amerikaners. Ja, ja. Hulle hak nou nog vas op die voete. En die res van die wêreld is op metric. Dis dieselfde tipe probleem, nê. Dis presies. Ek hoor jou. Okay, en dan maar net so vinnig oor die trekker dan, nê. Verduidelik my net gou vinnig 1167, wat kry ek hierso? Hierso kry jy 495 kW. Maximum engine revs van 'n ag, maximum engine revs van 1700 engine revs. Die ouetjie werk so op 1300, 1350. Maksimum newtonmeters 2300 newtonmeter teen 1400 RPM. Ja, hier loop 'n geweldige klomp van hulle in die land al. En En dan ek het is julle hier om te iets bly. gerook. 5 jaar, 5000 uur waarborg. Ja, dis nogal uniek toe ons dit laas jaar hier op Nampo gelaunch het en dis nog steeds uniek in die veld. Dis 'n fabriekswaarborg, dis nie 'n Maar dis nie policy een wat julle gaan koop het ekstra. herskryf en verkoop aan iemand of koop by iemand nie, dis 'n fabriekwaarborg. En ja, dit is iets unieks. Wat is die Gemoedsrus. boere se terugvoer as ons met gepraat het oor die 5000 uur? Baie goed, baie bly. Soveel so laat daar maar nou druk op die ander verskaffers is om dit ook te doen. Ek weet nie hoe ver het hulle met dit gekom nie, maar dit gaan baie goed op die terugvoer op die oomblik. En ek dink op die ultimate is dit maar gemoedsrus aan die kliënt. 5000 uur op hierdie tipe implement is, of hierdie toerusting het jy al bietjie paar hektaar omgekeer, né? Vir my belangriker is dit beteken iemand glo in sy produk. Nou, dit is al wat dit is. Uitstekend. Kort en lank. Dankie julle. Dankie baie. Okay, so. Nou weet jy, jy kan daai ouetjie ook in jou pakkie inkry, net soos jy wil. Want die lyne lê anderster op party plekke as, ja, ek het dit nooit geweet nie, leer ek ook iets. So, as jy belangstel, kom kuier vir hulle op Nampo, jy kry daai Green Fit mahala, nê. Nee. Of linkie bo of hier onder, kan jy met hulle in kontak kom. Dis hier van Farm Spice af. Nampo 2025, tot volgende keer. Groete.